Right, jy moeg vir 'n vrugtevlieg. Maar jy weet nie reg hoe om van die ding ontslae te raak nie en daai spat is nie altyd so maklik nie. Hier is vir jou 'n oplossing. Daai XAG drone van Nick. Hy spat 'n ding laf en vinnig. Olof gaan ons bietjie meer verduidelik hoe werk hierdie besigheid en hoe kry jy nou daai dik slijm besigheid so spat. Julle weet wat ek bedoel. Kom ons luister. Olof, hoe lyk dit? Dankie jy, Choopie. Nee, doodstil, rustig. Okay, jy sê vir my ons gaan vinnig spat met die ding, né? Ja nee, verseker, definitief die vinnigste een op die mark, definitief, ja. Verduidelik my gou hoe werk hierdie besigheid en hoe werk hierdie spat storie? So wat basies wat ons doen is ons sit die atomizers af en jy kry dan gaan jy en gooi basies net op die disk en dan rol jy die gif of die aas rol dan af. Ja. Dan kry jy jou lekker groot 6000 of tussen 6000 en 8000 mikron druppeltjies wat jy kort vir die GF120. Okay, en dan basies gooi hom dan net nou. Hoe lyk my bane? Hoe breed doen hy dit dan nou? So gewoonlik wat ons op die P100 Pro doen, spat ons teen 30 meter hoog en 20 meter bane. So hy kan 'n 20 meter baan doen. Ja. Kan die ding 30 meter hoog wat hy fisies dit kan doen, kan Korrek, spat? Ja. Korrek. En dis nou bo die bome ewen, né? Nee? Bo die bome, bo enige ding, ja. En dan hoe vinnig? Teen 50 km/h, verkieslik. Ja, maar dan word 'n stukkie aarde vinnig as jy 50 km/h doen, 20 meter bane, dan gaan hy redelik vinnig hardloop, né? Verseker, verseker, ja. So ek kan 'n hele boord basically in 'n dag as ek klaar die hele lot uitgesort. Ja, so as jou helikopters vas is, dan hier is jou ander oplossing as jy nou wou spat, ja. So hulle doen daai goed met die helikopters ook? Ja, maar helikopters spat redelik baie hoër en ja. Goeders drift in die van die waar dit moet teiken. Ek hoor jou. So hierdie is 'n baie meer gefokusde oplossing. Okay, maar nou wat van die pompe? Want daai dik goed gaan ons nou die pompe klok. So ja, ons twee peristaltiese pompe forceer basies die goeders uit en dis nie 'n werk nie soos 'n met magneet plunger pumps of enige sulke goeders nie. So hy forceer daai dik viscosity, ja, basies 'n stroop wat hy deur die pompe stoot. Want as ek reg is, ek sê ek weet in Engeland mag hulle nou nie enige gifstowwe spuit met die goed nie. Ja. So het hulle nou hulle verf actually met hulle. UV verf, ja. So as hy kan verf deurdruk aan boord, hierdie goeders te kan deurhardloop. Verseker, ja. Okay. Nou ek wil nou hê jy moet nou vir my kom spat of ek wil dit miskien koop vir 'n drone of wat ook al om die ding goeders te doen. Hoe werk julle besigheid? So jy kontak my in die Wes-Kaap. Dit is op die webwerf by nick.co.za. En ja, dan sal jy my nommer daar sien. Okay, dan gaan jy vir my kom kuier en vir my al die ins en outs vertel, die hele lot. Verseker, ja. Uitstekend. Olof, dankie baie. Plesier, Choopie. So as jy belangstel, linkie bo of hier onder en dan roer jy daai vrugte vlieg. Dis Ivan's Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.